Welkom by vandag se sessie oor die begrip van die struktuur van 'n sakeplan, 'n kritieke instrument vir die bekendstelling en bestuur van 'n suksesvolle onderneming. 'n Sakeplanstruktuur bied 'n duidelike, georganiseerde en professionele raamwerk om jou sakeidee effektief te kommunikeer. Dit ondersteun operasionele beplanning, lok beleggers en bring alle spanlede in lyn met die maatskappy se strategiese doelwitte. Die uitvoerende opsomming is 'n belangrike oorsig van die plan, laaste geskryf maar eerste aangebied. Dit skets die sakeidee, belangrike finansies, befondsingsvereistes en strategiese doelwitte. Beskou dit as 'n huisbakpraatjie op papier. Volgende is die besigheidsbeskrywing. Beskryf jou besigheid, die regstruktuur en unieke eienskappe daarvan. Sluit missie, visie en doelwitte in om identiteit en waarde te definieer. Toon in die markanalise begrip van jou bedryf, mark en mededingers met datagedrewe navorsing oor kliëntegedrag, tendense en mededingende posisionering. Jou bemarkings- en verkoopstrategie beskryf hoe om jou gehoor te bereik en kliënte te werf, insluitend pryse, promosie, verkoopstaktieke en verspreidingskanale. Dit toon handelsmerkposisionering en kliëntebetrokkenheid. Die finansiële plan toon jou besigheid se inkomste, kontantvloei, balansstate en gelykbreekpuntanalise om belanghebbendes van sy lewensvatbaarheid en potensiaal te verseker. 'n Goed gestruktureerde sakeplan is noodsaaklik vir die dokumentasie van alle belangrike aspekte van 'n besigheid. Deur 'n standaardformaat te volg, van die uitvoerende opsomming tot die finansiële plan, kan entrepreneurs hul visie en strategie effektief aan belanghebbendes en vennote oordra.